sal nou maar eerlik wees. Wanneer ek haar in die straat gesien het, het ek 'n punt daarvan gemaak om of weg te kyk of af te kyk. Maar oogkontak het ek nie met haar gemaak nie. Ek het haar, soos almal maar hier in ons dorp doen, geoordeel en selfs veroordeel. En op meer as een geleentheid het ek haar goed beskundig deur baie snedige opmerkings oor haar te maak ten koste van haar. Nie net ek nie, maar ek dink die meeste manne in ons dorp het dit gedoen. Hulle tonge het geklap oor haar en onderlangs het hulle tog maar geloer. Wat het sy verwag van ons? Ek het nie die dom keuses gemaak wat sy gemaak het in die ou lewe nie. Ek het nie van die een verhouding na die volgende gespring asof ek uit is op 'n winskoopjag op 'n Black Friday nie. Toegegee, was nie altyd so in haar lewe nie. Partykeer was sy alleen. Maar ander kere, dan was sy saam met iemand, saam met haar keuse van die maan, dalk haar man, of dalk was dit net 'n kerel wat sy vir die maan gehad het. Die kort en die lank is, dit is nie asof ons daar verby gestap het, baie moeite gedoen het om mekaar in die oë te kyk en vir mekaar te sê, goeiemôre, hoe gaan dit met jou nie? Daarom was dit daardie eendag so verrassend, so skreeu snaaks toe sy die dorp ingehardloop gekom het en daar op die plein van die dorp almal as ware uitgenooi het, skreeuend, uitnodigend vir almal gesê het, kom saam met my. Sy het hulle wat haar veroordeel het nou al vir 'n paar jare, het sy blymoedig kom uitnooi, kom saam met my. Ek het daar en dan gewonder, wat het in haar gevaar? Wat het oor haar lewe geloop? Waarom hierdie skielike dringendheid by hierdie vrou en hierdie vrymoedigheid wat sy het? So asof iemand nie geweet het dat sy 'n onbenadigingswaardige verlede en 'n trekrekord het nie. Ek dink ek het uit pure nuuskierigheid die skare gevolg om by hulle aan te sluit en te gaan kyk, waarom is hierdie vrou so blymoedig, so vrymoedig en so uitnodigend? Wat is hier aan die gang? En so is almal wat al doelbewus 'n dekade besig is om haar te bespreek en haar te vermy, doelgerig agter haar aan, op pad na buite die dorp toe, reguit op pad na die fontein van Jakob, daar waar ons water vandaan gekry het. Dit was gou duidelik dat dit nie put was wat haar opgewonde gemaak het nie, maar die man wat langs die put gesit het. Hy wat haar by haarself kon laat verbykom, hy wat in staat was om by soveel grense, ras en kultuurverskille verby te kom vir haar, is hy wat haar opgewonde maak. En wanneer ons daar aankom, dan stel sy ons voor aan hom. Sy sê, goed almal, ontmoet vir Jesus. Hy is die man waarvan ek julle vertel het. Hy is een wat, sonder dat hy my ken, alles van my verlede vertel het. Die goeie en die sleg. Maar hy is ook die een wat die woorde van die ewige lewe met my gedeel het. Luister asseblief na hom. En dan staan sy terug en gee vir Jesus die geleentheid om op die voorgrond te tree en die kollig te tree. En dan begin Jesus praat en wanneer hy praat is dit soos niks wat ek ooit al my hele lewe gehoor het nie. Dit is soos niks wat ek ooit in my hele lewe gehoor het wanneer hy praat nie. Hy praat oor die koninkryk van God. En dan bring mense hulle verlamde seun na hom toe en hy sit sy hand op die kind se been en in 'n oogwink staan hy die kind op en hy loop. En skielik verander hierdie plek in 'n maais van opgewondenheid. My hart klop buite my keel. Daardie dag het ek my lewe vir Here Jesus gegee. Hy is die beste wat nog ooit in my lewe met my gebeur het. En ek wonder gereeld by myself, wat as daardie vrou
hierdie omstrede vrou dit nooit vir ons klompie kom sê het hier in Sigar nie. Wat as sy nie my genooi het om Jesus self te ontmoet nie? Glo my, ek kyk nie meer af wanneer ek op die pad loop om mense se oogkontak te vermy nie. Ek kyk nou op, ek soek oë, ek soek lewens. Ons is in week 4 van die reeks Ek is gemaak vir 'n missie. En as jy vandag vir die eerste keer, jy is in 4 weke, of as jy dalk 2 of 1 of 2 van die afgelope 3 weke misgeloop het, dalk net vanaf 'n catch-up, soos ek hoor hulle doen dat deesdae op die DStv, om jy op dieselfde bladsy te bring as waar ons ander is. Nou in week 1 het ons gehoor, jy is geroep. Almal van ons, soos ons hier sit, deur die bank is geroep. As jy 'n volgeling van Jesus is, dan het Jesus, die Here jou baie spesiaal op hierdie planeet aarde neergesit, op 'n baie spesifieke plek vir 'n rede. Hy het jou strategies geplaas, waar jy woon, waar jy werk, selfs waar jy as kind speel, om by hom aan te sluit, waar hy reeds besig is, in hierdie wêreld en lewe waarin ons leef. Hy wil hê jy moet by hom aansluit, waar hy reeds besig is in jou wêreld. Jy is geroep. Week 2 het ons gehoor, nou as ek geroep is, wat is my missie? Waarvoor is ek geroep? En in 'n netedop het ons gesê, jou missie is Jesus se missie. En Jesus se missie is om hierdie wêreld te kom verander en 'n verskil in hierdie wêreld te maak, deur verlossing te bring uit hierdie ou wêreld uit. Dit is om in 'n verhouding met God te groei en ook hierdie verhouding met ander te deel, om God met ander te deel. Dit is jou missie. Verlede week het Janine vir ons stil gestaan om te kyk, hoe stel mense hierdie Jesus voor? Wat is my boodskap wanneer ek uit is op hierdie sending tog, op hierdie missie in my lewe? Wat is die boodskap in my missie? En ons het geleer by 'n Bybelbesetene van Gerasa, dat om my storie te vertel, wat Here Jesus vir my gedoen het, dit is my getuienis. My boodskap is om vir mense te vertel, wat die Here vir my persoonlik gedoen het. Om vir hulle te vertel van die goedheid van God, wat jou lewe verander het. Dit is jou boodskap. Want God se storie is my storie. En vandag beantwoord ons die volgende vraag. As jy weet jy is geroep, jy is op 'n missie om 'n boodskap oor te dra van God se goedheid, sou die vraag wees, vir wie is jy geroep om hierdie boodskap oor te dra? Vir wie moet jy gaan vertel hoe dat die goedheid van God jou lewe gekruis en jou aangeraak het? Beteken dit ek loop in 'n dik raak met enige ou op straat en ek begin praat en ek vertel hom van die Here se goedheid? As God my op 'n unieke manier in die lewens van mense geplaas het, om juist die goeie nuus van hom oor te dra, is die groot vraag, gaan ek die geleenthede wat God vir my gee kan identifiseer? Gaan ek weet, dis nou die geleentheid om met iemand oor die Here te praat? Gaan ek dit net weet en spontaan begin vertel wat die Here Jesus vir my gedoen het? Ek dink ding is seker, as een van ons vandag in die hele kerk gebou, vir wie hierdie boodskap nie bedoel is nie. Nou kom ons begin by die begin. Jesus ken ons elkeen, hy ken elke mens. Johannes beskryf dit soos volg in Johannes 2, hy sê, maar Jesus het hom nie op hulle verlaat nie, omdat hy geweet het hoe hulle almal is. Hy het nie nodig gehad dat iemand hom iets van 'n mens vertel nie, want hy het self geweet hoe mense is. Jesus het alle mense geken en geweet wat in hulle was. Hoor mooi, Jesus het alle mense geken en geweet wat in hulle was. En ons sien dit baie duidelik, soos wat Jesus sy bediening hier op aarde begin, gee ons 2 uiteenlopende teenoorgestelde mense, vir wie God dit maklik gevind het om juist vir hulle lief te wees.
Die eerste persoon waar ons voorstel in Johannes 3, lees ons van die volgende: daar was 'n man met die naam Nikodemus. Hy het aan die party van die Fariseërs behoort en was 'n lid van die Joodse raad. Jesus voer 'n indringende gesprek in die middel van die nag met Nikodemus, 'n godsdienstige man, 'n Fariseër, 'n sogenaamde godsman, ook bekend as die nagdisipel, omdat hy eenvoudig te bang was, wat sal die ander Fariseërs sê, as ek nou na hierdie nuwe rabbi toe gaan, wat hulle Jesus noem. Daarom in die middel van die nag, wanneer niemand hom sien nie, haas hy homself na Jesus toe, om met Jesus oor 'n klompie godsdienstige sake en begrippe te gesels. En ons fokus nie vandag in hierdie boodskap op hierdie gesprek wat afspeel tussen Jesus en Nikodemus nie. 'n gesprek wat uitloop eventueel op Johannes 3 vers 16, wanneer Jesus vir Nikodemus sê, want God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elke wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ons fokus nie vandag op hierdie gesprek nie, maar wat ons wel daaroor moet sê is, dat die skrywer Johannes doelbewus hierdie gesprek tussen Jesus en Nikodemus voor die toneel plaas, wat nou volg hierna. Baie doelbewus. Hierdie geestelike gesprek tussen die Fariseër Nikodemus, die wetgeleerde, iemand van wie jy so dink, hierdie man het alles en nog wat in kanne en kruike, want hy ken die wet, hy ken God, hy weet alles van God. As waar is soos op ons dink, dat enige predikant van die kerk vandag alles in kanne en kruike in hulle geloof sal hê, wat so ver van die waarheid is, as ek vir myself moes praat. In hierdie gesprek is dit Jesus wat van Nikodemus op 'n klomp dinge wat hy verkeerd geglo het, 'n klomp basiese oortuigings wat hy verkeerd gehad, wat het reghelp. Net omdat iemand 'n superchristen is, of lyk om 'n superchristen te wees, of die titel dra van ek is 'n man van God, of ek is 'n vrou van God, beteken dit nie dat hulle nie ook vra in die geloof het, en ook soms stoei en spartel in die sin van die soeke na die Here. Baie belangrik, vanaf Jerusalem, waar Jesus hier is, nou na die Paasfees, na die gesprek met Nikodemus, is Jesus en sy disippels op pad om na die suide toe te gaan, na Judea toe in die platteland, suid van Jerusalem, en dan sou hulle vertrek het, by Jerusalem verby noord na Galilea toe, daar na die see van Galilea en omstreke, waar Jesus eintlik sy basis gehad het, waar hy die koninkryk verkondig het. Maar op pad daarheen, voor Jesus daar kom het hy 'n gesprek met 'n vrou op pad na Galilea toe, wat 'n mens gewonder het of sy dalk verder op hierdie godsdienstige leer gevorder het as Nikodemus, en juist te sê, sy is nie so ver gevorder soos Nikodemus op hierdie godsdienstige leer. Ons wys net die kaart, Louis. Daar kan ons net vanaf kyk. Ek vind belangrik dat julle raak sien, Jerusalem, daar by die onderste kolletjie, dis waar Jesus en Nikodemus ontmoet, en dan kom Jesus na Judea toe, op die platteland, en dan sal hy vertrek na Galilea toe, daar bo langs die see van Galilea. En is belangrik dat ons nou mooi luister, as ons Johannes 4 begin lees. Die Fariseërs het gehoor, dat Jesus meer disippels maak, en doop as Johannes. Eintlik was dit nie Jesus wat gedoop het nie, maar sy disippels. Toe Jesus dit verneem, het hy Judea verlaat en weer na Galilea toe gegaan. Hy moes deur Samaria gaan. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sigar, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. Die fontein van Jakob was daar en Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Dit was omtrent 12:00 die middag. Nou baie belangrik, hier staan 'n klompie name, mense lees baie keer by name verby, maar die geografie leer vir ons juis hier, om hierdie gedeelte baie beter te verstaan. Jesus verlaat die suide, hier by Judea, vir die noorde, daarbo in Galilea. Nou dit is baie belangrik om te weet,
die meeste van die Jode sou eintlik hierdie reis 'n baie lang reis gemaak het. Hulle sou verseker doelbewus Samaria vermy het en om Samaria gereis het. Want hulle wou nie deur 'n gebied gaan van mense wie hulle nie baie lief is nie. Daar was net van 3 paaie gewees wat jy kon volg. Ekskuus, die volgende kaartjie kan jy vir ons wys, daai en ja. Dan kon jy van 3 paaie gevolg het, of langs die Middellandse See af, via Caesarea, 'n hawestad, om Samaria te mis. Dis die brein ene wat daar teen die kus afloop aan die weste kant, of hulle kan langs die Jordaanrivier vallei af om Samaria gegaan het. Dis die rooi lyntjie, zigzag oor die Jordaanrivier net om nie deur Samaria te gaan nie. Of die derde opsie wat hulle glad nie sou oorweeg het nie, was om reg deur Samaria kortpad te vat, by die aanbiddingsplek van die Samaritane by Gerizimberg verby. En dit sou die pad wees wat hulle volg. Ek het nou gespot met Janelle wat in die Vrystaat bly. As jy dalk 'n blou wil is, wat dalk bietjie meer ooghare vir die WP het, en jy reis tussen Pretoria en Kaapstad, maar jy hou glad nie van die Vrystaat nie. Dan beweeg jy maar om die Vrystaat, want jy wil nie deur Vrystaat wêreld gaan. Jy wil nie oor die Vaalrivier gaan nie. Dan gaan jy via die Noord-Kaap af Kaap toe, of jy gaan via Mpumalanga, KwaZulu-Natal, maar die Vrystaat gaan jy nie. Dis wat hier gebeur. 'n Jood het nie deur Samaria gereis nie. 'n Jood het dit nie gedoen nie. Die rede is, die Joodse volk kon nie langs dieselfde vuur sit as die Samaritane nie. Hulle het mekaar selfs verag en verhaat, want die Jode en die Samaritane as verraaiers gesien. Die Samaritane was Jode wat ondertrou het met ander volkere, en dis eintlik maar net half Joods was. Nou wat is interessant? Jesus gaan letterlik uit sy pad uit, om nie een van die Joodse paaie te vat nie, maar reg deur Samaria te gaan, en nie waar nie, deur die hartjie van Samaria, by Sigar verby, by die aanbiddingsplek verby, tot daar by die fontein van Jakob. Die toneel wat ons saam lees, is die enigste toneel wat hom afspeel op hierdie lang pad tussen Judea en Galilea. En daarom kan ons mekaar sê, dis 'n baie belangrike stukkie toneel wat hier gebeur, ongelooflik belangrik. Ons sien Jesus gaan sit alleen, let wel alleen, by die fontein van Jakob. Sy disippels gaan in Sigar toe om kos te koop. Mense wonder hoekom het nie 1 of 2 van sy disippels by hom gelaat, by hom gelos, om net saam met hom te sit en wag op die kos. Ons lees verder. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou water haal, en Jesus vra vir haar, gee my 'n bietjie water om te drink. Sy disippels was intussen weg dorp toe om te gaan kos koop. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom, hoe vra jy wat die Jood is vir my 'n Samaritaanse vrou water om te drink? Die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie. Jesus het haar geantwoord, as jy geweet het wat God gee, en wie dit is wat vir jou sê, gee my 'n bietjie water om te drink, sou jy hom gevra het, en hy sou vir jou lewende water gegee het. Die vrou sê toe vir hom, meneer, jy het nie eens 'n skep nie, en die put is diep. Waar gaan jy die lewende water vandaan kry? Jy is tog nie tot meer in staat as ons voorvader Jakob, wat hierdie put vir ons gegee het, en self saam met sy seuns en sy diere daaruit gedrink het nie. Maar Jesus antwoord daar, elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Nou, we sien in die lig van die vraag, wie is my missie? Vind ek dit ongelooflik interessant, hoe die verskillende mense op hierdie toneel, hierdie Samaritaanse vrou waarskynlik gesien het. Interessant hoe die vrou haarself sien in haar gesprek met Jesus. Sy voel gebrandmerk, die bewus van wie sy is. In die eerste plek is sy 'n vrou. Dit is belangrik om te weet,
sy is 'n vrou. Sy is nie 'n man nie, sy is 'n vrou. Sy is nie enige vrou nie, sy is 'n Samaritaanse vrou. Sy kom in die middel van die dag by die put aan om water te skep. Iets wat jy sou gedoen het eerder vroeg in die môre. Sy vermy dus die gepeupel. Sy skaam haar verlede. Hoe sien die disippels haar? Die vraag is, het die disippels haar gesien toe hulle by mekaar verby is, toe hulle 'n pad is in Sigar toe sy uitkom met 'n emmer om water te gaan skep, het hulle haar raak gesien toe hulle by mekaar verby is. Ons sien dat die disippels nie eers 'n woord met haar praat, selfs toe hulle terugkeer na Jesus toe. Hoe die disippels haar nie raak gesien? Hoe sien Jesus haar? Hy sien sy is die moeite werd. Sy is die moeite werd om uit sy pad uit te gaan, om nie met die Middellandse See pad te vat of die Jordaanrivier vallei pad te vat nie, maar om reg deur Samaria te gaan. Sy is die moeite werd, dink Jesus, om sosiale hindernisse oor te steek. Vir 'n man om met 'n vreemde vrou in openbaar te begin praat as 'n taboe. Tog praat Jesus met hierdie Samaritaanse vrou. Vir 'n Jood om met 'n Samaritaan te praat is 'n taboe. Jesus steek 'n klomp grense, ras en kultuurverskille daardie dag oor, daar en dan. Jesus sien die vrou volhard en sy hou net aan. Kyk wat gebeur. Die vrou het vir hom gesê, meneer, gee vir my van daardie water, sodat ek nie weer dors sal kry en hier hoef te kom water haal nie. Hy sê toe vir haar, gaan roep jou man en kom terug hierheen. Die vrou het geantwoord, ek het nie 'n man nie. En Jesus sê vir haar, dis reg wat jy nou gesê het, ek het nie 'n man nie. Jy het reeds 5 gehad en die een wat jy nou het is nie jou man nie. Jy het die waarheid gepraat. Ek het al 10-talle preke gehoor met fokus op hierdie vrou en haar sondigheid. Dit waaroor sy hoefskaam te gewees het. Ja, en ek is seker, dit is deel van haar lewensverhaal en sy baie dinge uit haar verlede gehad, waarop sy nie trots was nie. Maar kom ons onthou, in die eerste eeuse Midde-Oosterse kultuur, was dit 'n man-gesentreerde wêreld. Alles het op die man gedraai. 'n Vrou was soos deel van jou besittings. Letterlik soos deel van jou besittings. Mans het alle mag gehad. Dit was heeltemal aanvaarbaar dat 'n man verskeie voorhuwelikse seksuele verhoudings kon hê. So maklik gewees om van 'n vrou te skei, gee vir haar 'n sertifikaat. Dan gooi jy haar uit op straat, op die sypaadjie, en jy is ontslaaf van haar. So hierdie naamlose vrou, is nie net 'n vrou wat dalk van man tot man kon spring nie, maar sy is waarskynlik 'n vrou wat oor en oor deur verskeie mans gebruik en mishandel is dalk. Sy ken die gevoel van pyn, van verwerping en verlies. So die vrou loop dalk met 'n stuk bitterheid en woede in haar hart deur 'n donker lewe. Maar tog is sy hier. Sy is hier om water te skep, sy het nie opgegee nie. Sy hou aan. Sy kom steeds dag na dag water skep hier by die fontein. Haar lewe gaan aan. Miskien het almal anders iets gemis wat Jesus dalk wel in haar gesien het. Maar dis wat hy doen, het ons in die begin gelees. Hy sien wat is in mense. Hy sien wat steek in mense. Hy het presies geweet wat is in hierdie Samaritaanse vrou opgesluit. Dit word later duidelik in die verhaal, kyk na die beste deel. Baie van die Samaritane in daardie dorp het tot geloof in Jesus gekom, op grond van die woorde van die vrou wat getuig het. Hy het my alles vertel wat ek gedoen het. Toe die Samaritane by hom kom, het hulle by hom daarop aangedring om by hulle te bly. Hy het 2 dae daar gebly. Nog baie meer van hulle tot geloof in hom gekom, op grond van wat hy gesê het. En hulle het vir die vrou gesê, ons glo nie meer op grond van wat jy vertel het nie, want ons het self na hom geluister en ons weet dat hy waarlik die verlosser van die wêreld is. Jesus het eers 2 dae later na Galilea toe vertrek.
'n reis wat eintlik vinnig moes gewees het, vinnig van Judea na Galilea toe, binne 'n dag se tyd, neem hom meer as 2 dae. En daar vind hierdie absolute onbeplande geestelike herlewing onder die Samaritane plaas. Herlewing is wanneer die Here self klompie mense kom ontmoet. Hulle lewens omdop en radikaal verander. Ek dink ons verstaan hoe lyk herlewing nie. Hoe gebeur dit? Die einste vrou, wat die mense eens een kant toe geskuif het, kom terug na 'n dorpie van mense wat haar verwerk. En ek kan nie sien dat sy konfette uitgedeel het en gesê, kom na hierdie man toe by die put nie. Sy moes haarself onbeskaamd op die lyn sit en sê, ongeag ons verskille, ongeag wat julle van my dink, asseblief, glo my, kom saam met my. Ek wil julle aan my vriend en verlosser voorstel. As gevolg van wie sy was, kon dit nie maklik vir haar gewees het om te doen wat sy doen nie, want almal het haar afgeskryf. Sy het mense gevra om die man te kom ontmoet, wat vir haar alles vertel het wat sy gedoen het. Hoeveel keer dink jy het sy teruggegaan en daardie 2 dae terug Sigar toe, vir die mense te kon sê, kom kyk, wie is daar by die fontein van Jakob. Hoeveel keer het sy teruggegaan om weer en weer mense te nooi. Sy is 'n besonderse dame as ons terugslim is en terugkyk oor haar lewe. Sy is een van die mees verrassende, dinamiese leiers van die Nuwe Testament. As ware die eerste gestuurde, as ware die eerste sendeling wat Jesus uitstuur om mense vir hom te gaan wen. Dink daaraan. Dit was die einste vrou wat die disippels verbygegaan het en wat haar nie raak gesien nie. Dis die einste mense wat oomblikke later tot bekering kom, van hulle Jesus ontmoet. Die disippels is by hulle verby, hoekom het hulle nie gesien? Dis hier waar ons die goeie nuus aan mense moet bring en uitdraai. Dit sou 'n vrou vat wat Jesus op daardie oomblik nog nie geken het nie, om al hierdie mense na hom toe te lei. Jy weet nooit wat is 'n mens nie. Jy weet dit nooit. Totdat jy hom moet ontdek. Want die Here dit vir jou wys. Die volgende verhaal demonstreer dit so mooi. 'n Nuwe rekruut het opgedaag om opgeleid te word as 'n soldaat in die spesiale magte in die vloot. Hy was baie gretig om dit te doen. En hy was so 'n bietjie uitpas uit met die norm, hy was eksentriek, hy het anders gelyk, anders aangetrek. En hy was maklik die onderwerp van bespotting gewees, omdat hy nie altyd saam met die ander gekuier het nie. In een van hierdie barakke in die slaapsaal het hy 'n slaapsaal gedeel met 'n klomp manne wat gemeen was, daarop uit was om die spot te dryf. Hy het alles in 'n vermoë gedoen om te bespot en te verneder tot in die grond. Op 'n goeie dag het iemand besluit, maar kom ons bak hierdie ou nou 'n ordentlike poets en kom ons jaag hom die skrik op die lyf en ons maak hom goed bang. Die plan was om dan toe 'n onskadelik gestelde handgranaat te vat en dit heel by hom neer te gooi in die slaapsaal en dan te skree, hardloop, handgranaat. En dan sou hulle natuurlik hulle skeer as hy reageer, om oor sy eie voete te val en te probeer by die venster uit te spring om homself te red. En so die dag gekom. Die 5 handgranaat is in die saal ingegooi, reg agter hom, met die waarskuwings geskreeu, handgranaat, hardloop, dit gaan ontplof. Hulle het almal sonder enige twyfel gewag, dat hy begin hardloop, by die venster uitspring. Maar sy reaksie was anders. Hierdie jong soldaat het sonder enige huiwering op die granaat geval, het vasgehou, en met sy liggaam die ander ouens beskerm en gesê, hardloop vir julle lewens. Die ander soldate het gevrees in stilte en skaamte. Hulle het nie geweet, dit is wat hierdie ou die steek nie. Hulle het besef dat die een wat hulle bespot het, is ook die een wat bereid is om sy lewe vir hulle op te offer. Wat Jesus later vir jou en my sou doen. Jy weet nie
mense is nie. So baie keer namens God besluit wat 'n mense is. Ek doen dit baie, ek vra vir Here groot vergifnis daarvoor. Doen jy dit nie ook nie? Wat is 'n mense? Wat is 'n mens wat voor jou verbygaan? So die vraag is, wie is jou missie? Nou wie toe stuur die Here jou toe? Kom ons wees veilig en sê, Here stuur jou na almal toe. As jy dit tot hierdie toe gevind het, dat vir jou vrek maklik is om jou geloof met ander te deel, is die kans baie goed dat jy voor in die ry gestaan het en die gawe, die geskenk van evangelisasie uitgedeel is. As jy al 'n hele paar mense vir die Here gewen het en hulle na hom toe gelei het, is die kans goed dat God vir jou die geskenk baie spesiaal gegee het om mense te vertel van die Here. Dalk sit jy vandag hier en jy voel, miskien het ek nog nooit in my ganse lewe my geloof met iemand anders gedeel. Ek voel, ek het nie die vrymoedigheid om met ander oor die Here te praat nie. Ek wil vanoggend vir jou sê, God laat jou invloed uitoefen op ander terreine van jou lewe, en as hy dit doen, om jou invloed op ander mense te laat uitoefen in jou lewe, en jy doen net 'n klein bietjie moeite, dit wat die Here daar vir jou gegee het en gebruik, sal jy ook ontdek dat ook jy hierdie geskenk wel gekry het. Hy het jou geplaas om 'n invloed in baie mense se lewens uit te oefen. Dit is so 'n evangelis sien geleenthede wat ander mense nie altyd sien nie. 'n Evangelis is in staat om 'n gewone praatjie te laat oorgaan in 'n gesprek van, kom ek vertel jou van die Here. 'n Evangelis deel sy geloof baie vrymoedig, nie 'n plig, 'n skuldgevoel wat hom daartoe druk nie, sommer voorreg, ware voorreg. Ek weet baie van ons dink vanoggend wel, ek is redelik seker dat ek nie die geskenk by God ontvang het om my geloof met ander te deel. So ek hoef nie eers verder te luister nie. Dit kan nie verder van die waarheid af wees nie, want elkeen van ons, as jy glo in die Here Jesus, deel jou geloof met ander. Want jou geloof word eers jou geloof, as jy begin om dit te deel met ander mense. Wanneer jy begin om hulle te vertel, wat die Here vir jou gedoen het. Die les wat ons van Jesus leer by die Samaritaanse vrou is dit. God het jou strategies geplaas waar jy is om een of selfs meer mense te bereik vir hom. Waar jy vandag in jou lewe is, het God jou strategies geplaas om vir hom 'n verskil te maak. Let op, hierdie vrou het nie begin sendingwerk doen in Judea of Galilea nie. Sy het teruggegaan Sigar toe, daar waar die mense haar veroordeel het. Dis waar haar sending begin het. Om jou vandag te help, 'n Griekse woord wat reg in die Nuwe Testament voorkom is die woord oikos. Oikos, dit kan maklik onthou, is 'n woord wat regdeur gebruik word vir 'n huishouding, 'n huis of 'n gesin. Nou 'n gemiddelde oikos bestaan uit 8 tot 15 mense. 'n Paar voorbeelde in die Bybel, in Lukas 8, word aan die man wat van duiwels besete was gesê, dat hy na sy oikos, sy huis toe moet teruggaan, en vir die mense gaan vertel, wat die Here vir hom gedoen het. In Handelinge 16 het die Filippense trompelwaarder sy hele huisgesin, oikos, in die middel van die nag laat dood. Hoe lyk dit vir jou en vir my? Hoe lyk jou oikos vandag? Hoe lyk jou wêreld? God het jou doelbewus, strategies, posisioneel, pensioenpotjies, binne in jou gesin, binne in jou familie, binne in jou vriendskappe, binne in jou omgewing, binne in jou gemeenskap, binne in jou werk, binne in jou skool geplaas vir 'n verskil te doen. Dis jou oikos. Ek wil hê dat jy vanoggend net vir 'n oomblik saam dink in jou eie lewe uit jou eie antwoorde. En dink 'n bietjie vanoggend oor die volgende skyfie. Ek gaan dit vir julle aanstuur per WhatsApp, want jy moet dit hierdie week vir jouself antwoord. Ek stuur dit per WhatsApp, want anders dan gaan jy dit weg laat raak op 'n papiertjie. Kom ons gaan dit saam leer. Wie is jou vriende?
Wie is jou familie? Wie is jou kennisse? Wie is jou bure? Hier is wat vandag in die kerk. Wie is jou medewerkers, jou collega's, jou medeskoliere by die skool? En dan die buitewerk, hou jou oog oop. Dis dalk die mense wat die Here spontaan in die lewe gaan stuur. En ek wil hê ons hierdie week die huiswerk gaan doen. Ek wil hier daai jotjies invul. Jouself te sê, dis my oikos, dis my vriende, dis my familie, dis my kennisse, wat so bietjie verder staan as vriendskap. Dit gaan ook baie kerkmense wees. Dalk iemand wat glad bevreem is van die kerk, wat glad nie meer kerk toe kom nie. Dis dalk 'n buurman, dalk 'n kollega, medewerker. En nou jou oog oop, wie wys die Here vir jou, wat in jou oikos val vir wie jou missie is. En wanneer jy dit invul, wil ek hier met die volgende gebed bid daagliks. Ek sal dit ook aanstuur. Here, ek vra U nie vandag vir veel nie, maar gee my U hart vir verlorenes. Gee my U hart vir verlorenes. Plak hierdie gebed op jou stuurwiel. Plak hierdie gebed op jou badkamer spieël. Plak hierdie gebed op jou yskas. Plak hierdie gebed op jou rekenaarskerm, maar net sodat jy iets van die Windows sien, maar plak hierdie gebed op waar jy dit vir 'n hele week of 2 kan sien. Here, ek vra dat U vandag vir my U hart vir verlorenes sal gee. En as jy dit daagliks bid, dink ek dat dit die soort ding is wat God graag sou wil beantwoord. Want hy weet wie jy is. Hy weet wat in jou is. En jy is dalk net die skakel vir iemand om die ewige boodskap te hoor. Mag die Here jou gebruik. Wie is jou missie? Amen. Kom laat ons saam bid. Hemel Vader, ons voel baie keer so gering. Ons vra jouself die vraag af, wie is ek? Wie is ek om die boodskap te dra? Boodskap wat getuig van goeie nuus, dat U ons so lief het, dat U bereid sou wees om die lewe vir ons te gee, so ons nie verlore sou gaan nie, maar 'n ewige lewe kan hê. As daardie Samaritaanse vrou by soveel grense en soveel verskille kon verbykom, net omdat U met haar begin praat het en sy gedring was deur die liefde vir haar, hoeveel te meer kan ons nie ook in ons eie lewens, ons eie oikos opsoek nie. Ek dink baie keer, Here, sending gebeur daar ver. Ons word uitgestuur op missievelde wat nou ver met vliegtuigkaartjies bereik moet word. En tog, Here, in ons eie wêreldjie, in ons eie gemeenskap, in ons eie huise, in ons eie buurt, het ons werk. En die goeie nuus, die boodskap wat in ons leef te deel. Here, Witfontein is 'n gemeente wat juis wil gestuur wees. Ons wil missionaal uitreik na ander toe. Wat 'n wonderlike voorreg om dit as 'n gedigtespan saam te doen, dat een en elk in ons omgewing waar ons behoefte raak sien. En ons bid, Here, dat ons elkeen na U roepstem sal hoor om te hoor dat U ons nodig het, ook daar buite. Soos U ons nodig het hier binne. Want Here, ons het ook bemoediging nodig. As Nikodemus wat so 'n groot godsman was, nodig was om te kom instem, hoeveel te meer het ons wat daagliks in gebed leef en vir mense bid, ook nie nodig om net by U stil te word en bedien te word nie. Maar Vader, ek bid dat U ons elkeen sal uitstuur, maak ons bewus, maak ons oë oop vir een en elk wat ons lewenspad kruis, en wie se lewe ons dalk die goeie nuus moet indra.
Dalk is ons maar net die begin. Dalk sal die kerk later hande vat en die boodskap bevestig waar ons daardie persoon ook kerk toe nooi. Druk nou reeds op ons harte, Here, wie ons kerk toe moet saambring. Hulle uitnooi, die vermoedigheid moet hê om hulle net uit te nooi. Te sê, kom een keer saam in kerk toe. Kom ervaar koinonia. Kom ervaar radikale gasvryheid. Kom ervaar 'n plek waar jy tuis kan kom, omdat jy daar ook tuis sal wees. Vader, ons bid vanoggend vir elkeen wat diep geraak is deur die dood van 'n geliefde. Ons bid vir hulle, Here, wat op die pad van rou op soek is na troos, op soek na berusting, aanvaarding en innerlike vrede wat jy alleen kan gee. Ons dra hulle bewuslik aan die opvolging. So dink ons aan hulle wat baie siek is en hulle wat langs die bed draai en ondersteun in hierdie dag. Wees spesiaal met hulle. Dis ook daar, Here, waar U woord en goeie nuus so deel raak van ons lewe. Dat ons self te midde van die donker hoop kan vind en vrede kan vind. So bid ons, Here, vir die Jagersfees wat op pad is. Binne enkele weke, Here, gebeur dit dat ons weer die geleentheid het om fondse te genereer, want dit is 'n bysaak, Here. Ons kan ook deur Jagersfees 2019 weer eens op elkeen op 'n missie wees om waar ons deel raak van dit, Here, 'n verskil maak deur hoe ons getuig van ons saamwerk, van ons eensgesindheid, van 'n Here wat ons bymekaar bring en ons 'n gedigte span maak. Mag dit 'n geseënde geleentheid wees waar U al die eer sal ontvang. Mag ons elkeen nou reeds al, Here, skouer in die wiel sit, om ook, Here, ons beste te gee. Maar dit stel ons in staat, Here, om vir 'n hele jaar gefokus te wees op U koninkryk en nie op rande en sente nie. Die rande en sente is 'n bysaak. Die kerk gaan nie daaroor nie. Maar Here, U gee ook hierdie middele vir ons om in ons wêreld daarmee 'n verskil te maak en die koninkryk uit te dra. Daarom bid ons, Here, dat ons elkeen sy beste poging U seën sal ontmoet. Wees by ons elkeen in hierdie week, rig ons lewens, maak ons oë oop. Ons bid dit alles in die naam van Jesus, ons Here, ons Verlosser. Amen. Ons slotsaam is ook 'n gebed. Leer my U wil, Heer, U wil met my. U is die pottemaker en ek is die klei. Vorm my en maak my volgens U wil. Op U vertrou ek, nederig en stil. Psalm 528, al 3 strofes. Amen.
ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met ons elkeen wees en bly.